slaap, man. Yesterday, man, wat geraas het so op mense kop. Vroegmorgen. Ja. Môre almal. Dis Opstanding Sondag en ek moet seker die KP afhaal want dis mos nou mense yesterday nog. Dat ook nog aan. Mense moet mos nou daarmee iets op jou kop het terwyl jy preek en so nie of 'n dak bo jou kop het nie. Maar laat my toe om te sê geseënde Paasondag aan almal. En miskien wil sy nog nie opgestaan het vir die kerk vanoggend nie. Okay, kerk is mos nou vir die huis. So, jy kan mos nou lekker relax aan jou huis en so aan, maar weet net dat die Here het opgestaan. En vanoggend toe staan ek ook met so 'n lied in my hart en op. Maar ons kom nog daarby. Ons los eers hy lied. Ek wil vanoggend ook so 'n stukkie vir julle lees uit die woord van die Here. En dankie dat julle vanmôre ook gehoorsaam is om te luister na die woord van die Here en dat julle vanoggend waaksaam is en gereed is om die opstanding van die Here te geniet. Want hy leef. Hy het waarlik opgestaan. Ek deel met julle uit Johannes 20 en ek gaan net een vers daar lees, maar voordat ek dit gaan lees, wil ek net eers dat ons saam bid. Vader, ons dankie, ons loof U, ons prys U dat ons altyd in Jesus naam na U toe kan kom. En ons word gelei deur die Heilige Gees om te bid. Dankie vir hierdie Opstanding Sondag, dankie vir hierdie dag, dankie vir hierdie geleentheid, dankie vir hierdie oomblik. Ja, Here, soms is ons so opstandig, maar U het opgestaan, U het opgestaan vir elkeen van ons, Here. U het nie net opgestaan nie, U het ook opgevaar na die hemel en U sit nou alreeds aan die regterhand van die Vader. Tree U in vir ons, tree U in vir my, tree U in vir elkeen wat vanoggend hierdie wonderlike dag kan geniet tot U eer. Dankie, Here, seën dan nou alles verder. Ons bid dit in die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, familie, vriende, dis vir my 'n regtig aangename voorreg om vanoggend weer die woord met julle te deel. Ek sit sommer 'n bietjie kwai want 'n mens moet loop, sit, staan, beweeg saam met die Here en ek gaan mens maar gemaklik maak. Ek gaan sommer hierdie ouetjie so 'n bietjie so sit en dit sê daar so in die laaste vers van Johannes 20, né? Vers 1 tot 18 is mos nou eintlik die gedeelte. Maar ek wil fokus op die 18de vers. Waar Maria vir die ander sê, luister, hoor hierso. Ek het nou gegaan vir 'n ander rede, ek het nou gegaan vir dit, dat en die ander, en ek het gegaan om die Here se liggaam te salf en al daai met olies. U ken mos die geskiedenis van hoe hulle dinge gedoen het. Ek het gekom daar, maar ek het hom nie daar gekry nie en so aan, en u kan die gedeelte lees, maar wat sy sê aan die einde hier, I have seen the Lord. Ek het die Here gesien. Ek weet nou nie hoe dit in Xhosa of in Zulu of in Sesotho of wat ook al nie, maar I have seen the Lord. Ek het die Here gesien. Is dit nie wat ons wil hê en beleef nie? Ek wens ek was in Maria se skoene daai môre. Jy weet toe sy by die graf kom, natuurlik was dit trane van hartseer in daardie oomblik. Natuurlik het sy hierdie trane gehad wat hartseer is, want haar Here is dood, die een wat sy saam met beweeg het. Jy weet, so baie keer dan kom die dood op 'n mens se pad, dan maak die dood laat jy so dood is, maar hierdie dood
van Jesus het 'n opstandingsgeleentheid veroorsaak. Hierdie dood van Jesus het gemaak dat mense nou kan glo, mense kan weet, hier begin dinge nou, hier begin die geloof, as jy nie geglo het nie, weet verseker, hy het opgestaan uit die dood uit. En 'n ou sing so lekker, hy sing dit uit volle bors uit, hy sê, Dominee, ek het nou die dag met so 'n lied opgestaan, hy sê, die lied se naam is, my neef, hy het waarlik opgestaan. Nou natuurlik is die lied se naam, hy leef, hy het waarlik opgestaan. Hier is julle broer, sukkel baie keer en hy sê, sy drukstok is hierdie lied, hy hou so van baie liedere en hy noem daar so vir you reverse the glory, ek meen you deserve the glory, en hy noem dit verder daar so, maar wat hy noem is, daar is een lied wat hy tog van hou, uit die Sion gesange, wat hy sing, en is lied 281, en as hy vanoggend 'n gesangboek daar het, of miskien het jy nie 'n gesangboek daar nie, of jy kan hom sommer download ook, of by iemand kry, in die gereformeerde kringe, of so aan, miskien ken jy hom net so uit die kop uit, dat sê, staan op, vir Jesus, soos ek nou vanoggend, nie wil opstaan hier in my laat dink aan daardie spotprentjie, waar Jesus ook so moet opstaan uit die dood uit, en dan sê die vader vir hom, hy moet opstaan, dan sê hy, pa, net nog so 'n klein tydjie om te lê, ja, asseblief, ek voel so 'n bietjie moeg. En nou, ek kan ook nou gesê dat ek voel so 'n bietjie seer nog, van die spiritual dancing van nou die dag, van Goeie Vrydag, of ek kan nog gesê dat, ek voel so 'n bietjie moeg van die begrafnis van gister, maar, dit is 'n surprise, oomblik hierdie, dit is 'n hoera oomblik, 'n oomblik soos geen ander. Man, of dit nou jou eerste keer is vandag, of dit nou jou laaste keer is, dat jy uit die dood uit weer die lewe sal ervaar. 281, staan op vir Jesus, beleiers van die kruis, hou hoog die Christus vaandel, deur al die stryd gedruis, daar's jubels van oorwinning, daar's galme van gejuich, een vyand na die ander moet voor die Here buig. En dit is wat die Here van ons verlang, dit is wat die Here wil hê van ons, hy wil daardie surprise in ons lewens bring, wanneer ons dink dis die einde, dis maar eintlik maar net 'n begin, it's not the end, sê ek altyd, it's just a bend, is waar die Here jou wil deurvat, is waar die Here jou wil deurlei, en jy moet baie noukeurig luister, wanneer hy jou roep, Maria, wanneer jou roep Bradley, wanneer jou naam roep vanmôre, dan moet jy besef, dit is hierdie leermeester van jou, dit is hierdie Rabboni, wat met jou praat en vir jou sê, dit is hy wat die dood oorwin het. Hy's eerste uit die dood uit. En omdat hy leef, kan ek en jy leef. Hy leef, omdat jy kan leef ook. And therefore in this moments, we need to realize that God did all of these things for us. He came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky, and Lord, we lift your name on high. Dis die liedere wat ons sing, dit is wat ons glo, dit is wat ons weet, want die Here maak dat ons kan opstaan. We can arise because He has risen and He lives forevermore. En daarom as jy glo in die opstanding, soos wat die woord van die Here sê, as jy glo in die een wat opgestaan het, dan sal jy ook lewe al sterwe jy ook. Dis wat die woord van die Here vir ons sê. En daarom hou ons vas aan daardie beloftes uit Johannes, uit die woord van die Here, en die Here wil vanoggend ons mourning, ons hartseer verander in blydskap.
He wants to turn our mourning into dancing. En jy weet, wanneer 'n mens so saam is, dan tot die kleinste kinders, jy heb jou om te verstaan, daar was so 'n klein kind gewees, haar naam was Kara, dink ek, of Clara, of wat ook al, en sy kom ook daar so, en sy, daar oulike rokkie aan op haar Sondag, en sy's heel excited, en oulike skoentjies aan, amper soos die skoentjies wat ek nou hier aan het, maar, hulle het nou net nie so geblink, seker nou nie, soos myne blinkie, hulle mens moet nou altyd die blink aan bo hou, maar in elk geval, en haar pa sien, sy so excited, en pa vra vir hierdie 4-jarige dogter, my kind, Clara of Kara, maar maak nie saak, wat is haar naam nie, weet sy waaroor gaan pa Sondag, en die kind lag, en sy sê, ja pa, en die pa het natuurlik gedink, het gaan oor Easter eggs, soos ek het baie keer gedink, het gaan oor die paas eier, en baie keer het dink sy het gaan oor pikkelvis, en hot cross buns, en oor al daardie dinge, maar die kind het vir hom in een woord geantwoord, waaroor pa Sondag gaan, en ek wil vir u ook daardie een woord gee, dit gaan oor surprise! Dis asof die Here daardie surprise bring oor jou lewe. Hy maak jou wakker in jou gees in, dat jy moet vorentoe staan vir hom, tot sy eer. Niks kan jou vashou nie, niks kan jou bind nie, want jy's vrygemaak, jy's losgemaak deur die bloed van die lam. Jesus het aan die kruis gesterf vir jou en vir my en vir ons, en omdat hy leef, kan ons die dag van môre aandurf, because he lives. I can face tomorrow. En daarom wil ek ook, soos hierdie Clara of Kara, hierdie surprise altyd in my lewe hê. En daar's 'n lied wat ek altyd so van hou, wat dit ook vir my mooi beskryf. En wat sê, celebrate, Jesus celebrate. Celebrate, Jesus celebrate. Celebrate, Jesus celebrate. Celebrate, Jesus celebrate. He has risen, he has risen, he has risen. And he loves forevermore. Mag hierdie Opstanding Sondag, hierdie Paas naweek, hierdie Paas tyd, 'n geseënde tyd vir u wees, en mag u net meer en meer gesurprise word deur die Here se dinge, en laat niks u terughou nie, because you have seen the Lord. Jy het die Here gesien. Sien die Here raak in my en in jou en in almal wat op jou pad kom. Mag die Here saam met ons wees. Mag die Here ons seën. Amen.